En 'n lekker hartlike goeiemôre vir jou. Weet jy, gister het ons hulde gebring aan een van ons familielede. Jy weet, ek het verlede week vir u vertel van die persoon wat afgesterf het. En dit was vir my treffend toe hulle die kleinkinders toegelaat het om hulde te bring aan ouma. Daar's 'n spreekwoord wat sê, uit die mond van die suigeling en die dronkaard kom die waarheid. En by my het kom vassteek, Psalm 8, luister hier. Wat is die mens dat u aan hom dink, en die mensekind dat u hom besoek? U het hom 'n weinig minder gemaak as 'n goddelike wese. Hoor nou mooi. En hom met eer en heerlikheid gekroon. U laat hom heers oor die werke van u hande, van God se hande. U het alles onder sy voete gestel. En terwyl ek gister luister na hierdie kleinkinders, terwyl hulle aan ouma hulde bring, toe besef ek, weet jy wat? Hierdie ouma se waarheid, se sukses, is gister deur die suigelinge verkondig. En skielik besef ek, wat is die mens dat God aan hom dink? Die mens is die instrument wat God op hierdie aarde gesit het om 'n verskil in iemand anders se lewe te maak. Ek en jy. Nou kom ek gou-gou vir jou sê voor ek afsluit en jy jou naweek gaan geniet, né? Om miserable en mislik te wees en om happy en gelukkig te wees, is dieselfde hoeveelheid werk. Besluit jy, wat gaan jy doen aan die mens wat God aan jou blootstel, aan jou toevertrou, die kroon van sy handewerk. Here, dankie dat ons te doen kry met die kroon van u handewerk. Dankie dat ons die voorreg het om in ander mense se lewens te kan belê dit wat u in ons hande gestel het. Amen. Jy moet 'n baie lekker naweek hê. Bye bye.